Boeboe met daai eksamens. Ek wonder of Boeboe se niggie nog vandag hier gaan opdaag om ons te help. Miskien het sy verdwaal. Sy moet al die pad van Benoni afkom. My pa het eendag so verdwaal toe hy Benoni toe is. Hy moes by die karosel oornag. Nou, dis sy storie. As sy nie opdaag nie, bedien ek self. Dan sal iemand my dalk ook tip. Met daai lyf sal oom hulle moet tip. Wat het geword van goeie, vinnige, flink diens? Boeboe sê hoe mens jou heupe en jou bas swaai as jy loop en hoe jy moet buig as jy 'n pen optel is 'n baie belangrike deel van diens. Ek sal dit in gedagte hou. Boeboe sê sy weet alles van diens af. Jou customers is eintlik jou gehoor en die vetkoeke is 'n fees vir die maag. Die waitress moet 'n fees vir die oog wees. Gewonder sy kry so baie tips. Dis ook seker hoekom meeste van ons customers mans is. Mans is nie so geworried oor hulle figures nie. Hulle koop baie meer gemorskos. Gemorskos? Maak ek nou skielik gemorskos? Thank you very much. Ja. Ek bedoel oor die algemeen koop mans meer takeaways. Dis 'n wetenskaplike feit. Het oom se feite reg? Takeaways het niks met wetenskap te doen nie, is baie nader aan huishoudkunde. Is jou kombuis skoon? My kombuis is altyd skoon. Eers gemorskos, nou 'n vuil kombuis. Wat probeer oom vir my sê? Dat jy te veel praat. As dit oom hinder dat ek te veel praat, sê dan net Worsie, jy praat te veel. No hard feelings. Worsie, jy praat te veel. OK, maar dis nie nodig om te sê ek maak gemorskos in 'n vuil kombuis nie. Ek is ook maar net 'n mens met gevoelens. Kan ek help? Daar is die menu. Ja, kan sien. Sê maar net as jy reg is om te bestel. Reg. Wat sal dit wees? Daai blonde cherry wat hier werk. Boeboe. Ja, waar is sy? En sy is af vir die week. Sy gaan eksamen skryf by die modelskool. Maar sy sal volgende week weer terug wees. Het jy al besluit wat jy sal vat? Ja, ek sal volgende week kom bestel. Ah, kyk hier daar. Is gelukkig, dis 10:00. Tussen 10:00 en 11:00 is dit happy hour. Dan kry jy 2 vetkoeke vir die prys van 1. Ja, ek sal onthou as ek volgende week kom. Hoeveel het hy oom getip? Jy hoef nie so te glimlag nie. Hy wou nie eers 2 van jou heerlike vars vetkoeke hê vir die prys van 1 nie. Dit maak seer, maar ek is seker as Boeboe was, sou hy dubbel betaal het vir 1. Hier steek 'n liderlike ding sy kop uit. Waar? Hier. Sonder Boeboe gaan ons skade ly. Dit sal ook nie help as oom hier rondloop en oom se bas swaai en nou en dan oom se pen laat val nie. Ek wonder hoe lyk Boeboe se niggie? En sal sy bereid wees om haar pen te laat val? Ai. Ek's Boeboe se niggie, Sue Ellen. Nie sleg nie. Ek het vreeslik gesoek na die plek, maar nou is ek hier. Oeps. Miskien moet jy nog 'n paar skorrels deeg aanmaak. Okay, won't take long. Worsie. Ah. Sjoe. Gewonder Boeboe se fabulous figure nie is vir al die rondhardloop. Ek is net bly jy kan ons die week kom uithelp. O nee, is ek wat moet dankie sê. Die ouens hier op Nigel is fantasties. Hulle tip ongelooflik. 6 van hulle het my al gevra vir 'n date. As een nou net 'n uniform aangehad het, sou ek ja gesê het. Wat se uniform? Enigeen. Army, polisie, lugmag, Salvation Army, buskondukteur, jockey, paddaman, matroos. Oh, natuurlik my gunsteling, speedkop. 'n Man in 'n uniform en ek's lam. As ek 'n speedkop sien, dan raak ek ook lam. Maar ek dink nie ons raak op dieselfde plek lam. My lammigheid is amper soos 'n kielierige hoendervleis wat hier agter my knie begin en dan opbeweeg en dan hier by my binnebeen. Ja, okay, ek dink die lammigheid waarvan ek praat is meer soos 'n kramp op 'n ander plek. Shame. Die mans hier is baie oulik. Een ou Polly wou glad weet of ek belangstel om sy skelm te wees. Sweet, né? Nee? Lekker katoel soos jy my vra. En daai ou wat daar sit en notas maak, het my job geoffer. Wat se job? By Spiros se Peri Peri Chicken Takeaway hier om die draai. Ons glo sy plek. Wat? Ja, hy sê hy gee hierdie plek net 3 maande, dan is dit bankrot. Is dit so? Oh, gat, sy het nog 'n takeaway ook georder. Waar is hy? 8 baby size to takeaway. Okay. Ek dink hy wil dit laat toets. Die vetkoek. Te kyk wat daarin is. Daar's mins in. Nee, al die bestanddele. Hy's agter die resep aan. Dis hoe mens uitvind. Daar's 'n laboratorium in Pretoria wat dit ontleed en dan presies vir mense die resep gee. Ag, die Frans in die tuisnywerhede doen dit al vir jare. Verskoon my. Net hier sien jy jou gwar, Spiros. Ek kom met jou praat. Ek moet nog gou 8 kleintjies maak. Dis waaroor ek met jou wil praat. Ons het 'n spy in die winkel. Waar? Sien jy daai ou wat so sit en notas maak? Hy's 'n spioen. Lyk vir my net so Spiros van die hoenderplek. Dit is Spiros. Uitgeslaap, né? 'n Spioen. En vir jare dink ek hy verkoop net chicken piri piri. Maar nie spioen soos in die flieks nie. Hy het kom spioneer en uit te vind hoe maak jy daai vetkoek? Jou resep. My resep. Ja. Bel die polisie. En sê hulle wat? Ons het niks bewyse nie. Hy wil daai 8 baby size hê om te laat ontleed. So gaan hy jou resep ontdek. Van nou af moet al die mense hier klaar eet. Niks meer se takeaways nie. Takeaways is ons besigheid. Ek het 'n beter idee. Ek ook gee hom 8 warm klappe. Nee. Maak daai 8 baby size. Maar gooi net so 'n paar ander bestanddele ook by. Soos wat? Ag, soos russies, curry, peper, sardientjies, voetpoeier. Dit sal verskriklik smaak. Ek sal die curry uitlos. Sit net enige iets anders by wat nie daarin moet wees nie. Ek dink nie dis reg om so met kos te mors nie. Doen dit net. Want môre oormôre verkoop hy jou vetkoeke in sy winkel. OK, Mr. Spiros. Hier kom 'n konkoksie. Een hap in jou maag spuit gelyk al twee kante uit. Ons moet miskien daaraan dink om nog iemand in die kombuis aan te stel. Dan kan ek daai persoon se senior wees en dan kan ons skofte werk en self deur die nag oop bly. Is jy laf? Almal weet na 8 is Nigel gevrek. Dis waar. Wat lawaai hier buite so? Toe maar ek sal gaan doen. Seker weer 'n motorbike ongeluk iewers. Ek haat dit hoe die ouens in hierdie dorp met motorbikes jag. Ons aftershow voor die cherries. Ek het ook 'n motorbike gehad toe ek jonk was. 1000 cc 4-silinder Goldwing. Antie Poppy was mal daaroor. Dit het haar nou lam gemaak. Dis 'n ambulans. Dit het net daar op die sypaadjie gestop en toe hol die ouens daar by Spiros se Peri Peri Chicken Takeaway in. Dink jy wat ek dink? Iemand het met 'n motorbike in Spiros se winkel gecrash. Nee man. Miskien het iemand iets verkeerd geëet en nou is hy baie siek. Dit sal nie help om hier te staan en raai nie. Kom ons gaan vra hulle. Iemand het dalk 8 baby size geëet en daarvan siek geword. Oom het gesê hulle gaan 'n toets nie eet nie. Ek? Dis wat Sue Helen vir my vertel het. Ek het gesê ek dink hy wil dit laat toets. Ek wou dit nie doen nie. Ek het gesê ons moenie so met kos mors nie, om dit my maak doen. Hulle gaan uitvind dis ek. Hoe? Speekseltoets. Ek het sommer net so vir die good luck binne in elke vetkoek gegop. En jy verwag ons moet hiervoor betaal. Kom papi, kom Gertjie. Hier sien jy vir ons nooit weer nie, jy klein spoegbol. Sis. Kom. Hy het in die takeaways gespoeg, hy het nie in die wat julle... Vir wat staan 'n spoegie in 'n vetkoek? Oom het gesê ek moet enigiets aan sit wat nie daaraan hoort nie, 'n spoeg hoort nie daaraan nie. Wat het jy nog aangesit? Muisrolletjies. Wat jy waar kry? Daar by die asblikke agter die supermark. Ag nee, hel man. Iemand kan ons nou vreeslik siek word daarvan. Soos dit vir my gelyk het, is iemand daar by Spiros vreeslik siek. My maag raak skoon jellyrig. Wag nou. Laat ons nie nou paniek nie. So Helen, gaan loer in daar by Spiros en kyk wat daar gebeur het. Miskien is dit iets heeltemal anders. Soos 'n motorbike deur die venster. Ek sal gaan kyk, maar onthou net ek het niks met die vetkoeke te maak nie. Ek werk maar net hier. Ek ook. Ek voer maar net opdragte uit wat van bo af kom. Moet net nie antwoord nie. Hulle sê hulle kan in jou stem hoor as jy skuldig is. Rubbish. Vetkoekpaleis, hallo. Hallo Poppy. Ja, ons is baie besig. Nee, het gaan voor die wind. Niks verkeerd nie. Ja, ek weet jy het my nie gevra nie, maar ek het gedink ek sê jou maar nie. Hier's niks verkeerd nie. Skuldig waaroor? Maar ek was die hele môre hier, vra vir Worsie. Vra my niks. Hoekom het jy gebel? Ja, ek het nie vergeet nie, ek het dit lankal gaan haal. Ja, ek self. OK, sien ek jou by die huis. Bye. Worsie, ek het vergeet. Gaan gou Auntie Poppy se rok daar by die droogskoenmakers voor hulle toemaak. Is dit deel van my werk? Jy het gesê jy vat net opdragte. Dis 'n opdrag. OK, maar ek loop nie naby Spiros se winkel verby nie. Terwyl jy nou daai kant toe gaan, gee sommer hierdie in daar by Costa. Wat is dit? Rys vir ons van die perde. Dink oom, dis 'n goeie ding. Man, vat dit net na Costa toe. Auntie Poppy het gesê ek moet haar vertel as oom rondloop, met vreemde vrouens flirt en perde speel. En jou ma het gesê ek moet haar sê as jy vuil gedagtes kry. Ek sal niks sê as oom niks sê nie. Nou, verstaan ons mekaar. Ja, ons verstaan mekaar, maar hoekom voel dit asof ek alweer tweede gekom het? Rondloop, met vreemde vrouens flirt en perde speel. Hoe ken Poppy my? Miskien te goed. Vetkoekpaleis, hallo? Die eienaar. Is ek wat praat, Frik Delport en u is? Ekskuus. Polisie. R27. Ek moes R7 bylas, oom skuld my. Hier is die slippies vir die perde. Is so hulle nog nie terug nie? Ek worry. Polisie het gebel. Nee man. Dis nou net skoongemaak. Hulle wil ons kom sien oor 'n klagte. Oor die kos. Wie presies wil hulle sien? Die eienaar en die chef. Oh. Oom moet die winkel toemaak. Dan moet oom my daai R7 gee wat oom my skuld, dan moet oom huis toe gaan en ek moet Mexico toe. Mexico. As iemand vieslik in die moeilikheid is in 'n fliek, dan gaan hy Mexico toe. Ons is hier nou in 'n fliek. Ek weet R7 sal my ook seker nie by Mexico uitbring nie. Wag nou. Laat ons nou nie spooke opjag nie. Dalk het iemand daar by Spiros maar net 'n hoenderbeentjie in sy keel gekry. Ek wou nou nie te naby gaan nie, maar dis definitief Spiros. Hy's vasgestrap op 'n stretcher. Toe dit die drup in sit, toe loop ek. Hy lê en krul van die pyn en skuim kom by sy mond uit. Verskoon my. Hy's by die verkeerde deur in. Dis dalk oor hy geweet het ek gaan volg. Shame. Hi, ek's Gawie. Is die eienaar en die chef miskien hier? Ja, maar hulle is daarin. Sit gerus, Gawie. Kan ek solank vir jou iets aanbied om te drink? On the house op my. Koffie, koeldrank. Koeldrank sal lekker wees. Is jy nou hier in Boeboe se plek? Ja, net vir die week. Ek kry gou jou koeldrank, hoor. Oeps. Boeboe is my niggie. Ja, ek kan sien. Julle trek nogal na mekaar. Hoe ken jy vir haar? Ag, maar van sien hier. Ek was juis vanoggend hier voor ek aan diens gegaan het. Sodat daai dik ou vir my gesê het sy's weg die week. Daai groot dik ou is die baas. Hy's eintlik 'n baie nice ou. Wouldn't harm a fly. Ek het 'n klagte wat ek hier moet kom ondersoek. Shame. Wie jy? Die twee is nie lekker nie. Ek dink hulle is oorwerk. Hulle wil so graag suksesvol wees, net die beste diens lewer. Ja, ek weet. Die vetkoeke wat hulle hier maak, smaak beter as my ouma se. Dis eintlik hoekom die klagte so stupid is. Maar ek moet doen wat ek gesê word. Wat is die klagte? Sy vrou, vrou Kotse. Sy sê die chef het glo in die mense se vetkoeke gegob. Dis totale rubbish. Ek was hier. Sy het gehoor dat die chef sê dat hy die vetkoeke gespoeg het. Dit was sy en haar ou familie wat hier gesit en spoeg het laat die sop spat. Maar hierdie chef het dit gesê. Ja, en het gedoen ook. Maar het was in 8 klein vetkoekies wat die oppositie hier weg het om te laat ontleed, om ons resep te steel. Hulle gaan 'n helse surprise kry as hulle sien een van die bestanddele spoeg. Presies. Is eintlik 'n baie slim manier om ons resep te beskerm. Ja, seker. Wel, ek het die klagte ondersoek en mevrou Kotse het nie 'n saak nie. So, wat is jou naam? Sue Ellen. My ma het my vernoem na 'n baie bekende oorseese aktrise, Sue Ellen Ewing. Het jy al van haar gehoor? Ek dink so. Ag, het was lank gelede. Sy was glo baie seksie. Ek is vernoem na 'n baie bekende rugbyspeler, Dawie de Villiers. O, ek dacht jou naam is Gawie. Ja, dit is. My pa was getrek toe hy my moes laat registreer. Toe maak hy 'n fout. Oh, shame. Is die gedagte wat tel, né? Nee? Ons is albei vernoem na beroemde mense. Eintlik het ons baie in gemeen. Is jy lus om vanaand saam met my te gaan fliek? OK. Maar ek bly in Benoni, in 'n flat, alleen. Ek ken die pad. Ek het 'n kar. Kom in jou uniform. My riot uniform. Gisterand nie 'n oog toegemaak nie. Self nie lekker geslaap. My Popeye lampies en globe het geblaas. Ek het geworry oor Spiros. Ek ook. En die donker. Net bly. So Helen kon daai polismandjie so goed hanteer. Jy spoeg nie weer in 'n vetkoek nie. Dis sleg vir besigheid. Dit weet ek nou. Elke dag leer mens iets nuut. Ek dink dit sal die beste wees as ons net die waarheid praat. Ja, ons moet onsself oorgee. Ons bel die polisie en ons vertel hulle alles. Ons moet bieg. OK. Bel jy? Ek het maar net 'n opdrag uitgevoer. Dis wat almal voor die waarheidskommissie ook sê. Ek het 'n idee. Kom ons doen aansoek vir amnestie. Man, daar's 'n reuse verskil tussen gross human rights violations en 'n paar muisdrolletjies en 'n vetkoek. Oom is reg. Ons sal nie amnestie kry nie. Vir ons gaan hulle toesluit. Ja. Kom ons bel liewer die hospitaal en hoor hoe gaan dit met Spiros. Dalk het hulle net sy maag uitgepomp en is hy nou oukei. Moes nooit vir Sue Ellen geluister het nie. Hallo, julle gister meneer Spiros opgeneem? Ja, die een van die Piri Piri takeaway plek. Dis reg, hoe gaan dit met hom? Ek is baie verlig. Ekskuus, watter ander twee? Intensive care. Polisie. O, hel. Wat? Spiros is alright, hy is ontslaan. Maar die ander twee ly aan ernstige voedselvergiftiging en hulle lê in intensive care onder polisiebewaking. Gelukkig het ek nog niks vanoggend geëet nie, anders het ek wragtig weer 'n kat geskiet. Ai, as Bobo ooit hier bedank, wil ek asseblief haar pos hê. En nou as julle twee se bek af lyk? Ons worry. Waaroor? Ek en Gawie, dis die oulike polisieman, het gisterand lekker gelê en lag oor wat julle twee aangevang het. Gelag. Besef jy dat daar twee ouens in intensive care is oor wat hy gedoen het? Gelê en lag is ook seker nie die enigste ding wat jy en daai polisieman aangevang het nie. Dis heeltemal 'n ander storie. O, daai Gawie is gebou soos 'n Griekse god. Nie ons vet op sy lyf nie. Maagspiere soos 'n six-pack. En jy het so meegevoer geraak, toe vertel jy hom alles. Julle weet dit nie, maar eintlik is julle twee regte heroes. Dit weet ons beslis nie. Net na Spiros gister hier uit is, toe word hy in sy winkel gemug. Toe dwing die twee rowers om hom sy brandkluis oop te sluit. En toe hulle die geld uithaal, eet hulle die vetkoeke wat hulle by hom gevat het. 'n Hele winkel vol chicken peri peri en hulle kies my vetkoeke. Spiros is toe so geskok, hy kry net daar 'n epileptiese aanval. In 2 tree van die deur af sak die rowers in mekaar met die verskriklikste maagkrampe en betjollos hulle self. Met ander woorde, ek het die heel nag verniet rondgerol. Ek hoop nou nie die skelms gaan sleg dink van my vetkoeke nie. Lyk asof hier so 'n oorlog in Nigel is. Ek het laas so baie uniforms gesien by die Durban Tattoo. Ek wil vir my 'n tattoo kry, so hartjie met 'n pyltjie deur met 'n cherry se naam op my regterbout. Ek moet net eers 'n cherry kry. Weet jy hoe seer is dit om 'n tattoo te laat afhaal? Ek het een hier op my skouer gehad. Poppie wou nie met my trou voor ek dit nie laat afhaal het. Bosie? Ek weet nie hoekom nie. Maar ek so opgewonde soos 'n hoofmeisie by matriekdans. Ons skool het nog nooit eens 'n matriekdans gehad nie. Hoe hou jy 'n dans met 3 matrieks? Ek hoef seker nie te vra hoe dit met die tips gaan. Die ouens gooi geld in asof ek 'n dobbelmasjien is. Almal loop seker maar vir die jackpot. Gawie het nogal goeie lak. O, hy's 'n gimnas. Ons het nooit eens by die fliek uitgekom nie. Ons was soos 2 vars magnete. O ja. Kyk wie kom hier ingeloop. Spiros. Worsie, Spiros is hier. Spiros Takanakis. Frik Delport. I have to thank you for selling to me those rotten fat cakes. Little time bombs, but they saved me from being robbed. Oh, so you know. Yes, that young cop told me everything. You fight dirty, Frik. I like that, I like that. Not that I can blame you, eh? Business is tough. But you fat cakes are very tasty, normally. You keep up the good quality and the girls, and you shall be in a business for a very long time. We thought you were trying to steal our recipe. No. I come here to fill in my race forms, where the eyes of my wife cannot see, if you catch my drift. I thought you were making notes. No. I got the takeaway for my staff. You can't eat chicken every day. Ja, same with the vetkoeks. Sorry, Mr. Spiros, but I only voerde out 'n opdrag what my boss give me. Hier, ag, nice and vars, for you, for niet. Oh. I thought I would return the compliment here. Try some of my very finest piri-piri chicken. Thanks. Have some. Now. You have one of my finest vetkoeks. Now.